Dagboro champagne ook gemaak met 'n champagne mes wat Ron en Leonie vir my gekoop het. Maar toe lees ek van hoe die mense dit met 'n glas kan regkry. So ek gaan nou kyk of ek hierdie bottel champagne se kop kan afsny met 'n glas. Dit sal 'n wonderwerk wees. Okay. Wat gaan? Woo!